Ons is kinders van die Here met 'n verhouding tot die almagtige God van die gode en ons weet ons is hier om eintlik voor te berei, soos pastoor Betty gesing het, van 'n ewige en 'n ewige dispensasie. Maar hy verduidelik tog in sy woord dat hy ons ook nie alleen laat nie. Maar daar's 'n stap wat ek moet neem. Daar's 'n stap wat ek moet neem. Sy het dit nou gesing. Reach out. Reach out. Die vrou wat aan bloedvloeiing gely het, het uitgereik. Meeste van die gevalle. Bartimeus roep, hy reach out, "Seun van Dawid, wees my." As hy dit, hoor mooi, as hy dit nie gedoen het nie, het Jesus verbygegaan. Nou terwyl sy hierdie song, hierdie koortjie sing, voel hy dalk die obstakel is te groot. En in natuur en in omgewing, nee. God sê nou ja. Amen. Halleluja. God sê nou ja. Kom, daar's, gee hom 'n hand van eer. God sê ja. Hoekom moet God nee sê? Omdat die natuurwet dit bepaal, omdat die liggaam se kondisie 'n boodskap gee wat algemeen 'n probleem is, die God bepaal wanneer hy toetree tot 'n kragtige wonderwerk.